Goeiemôre, baie welkom by vandag se oordeenking. Kom ons buig net die hoofde saam in gebed. Here, baie dankie vir u woord en genade tot toegang daarvan vandag. Amen. Ons voorlesing vanmôre is vanuit 1 Korintiërs 10 vers 10. En moenie teen God in verset kom nie, so sommige van hulle in verset gekom het en hulle deur die engel van die dood omgekom. Paulus verwys hier terug na die Israeliete in die woestyn, na hulle uittog uit Egipte. In Numeri lees ons hoe hulle murmureer teen God en Moses. Hulle was ook ontevrede oor hulle lewensomstandighede en het gereken Egipte is beter as die pad waarlangs God hulle gelei het. Die Korintiërs het nie noodwendig presies dieselfde dinge gedoen as Israel nie, maar Paulus trek 'n parallel vir ons. Hulle het 'n neiging tot ontevredenheid en kritiek gehad, byvoorbeeld teenoor Paulus se apostelskap. Hulle het ook gevaar geloop om God se genade gering te ag deur hoogmoed en selftevredenheid. Verder het hulle verdeeldheid, twis en partyskappe in die gemeente gehad. En sommige van hulle het ook teen God se wil ingegaan deur kompromie te maak met afgodsoffers en heidense gebruike. Paulus sê as te ware leer uit Israel se geskiedenis. God se oordeel is werklik en selftevrede verset teen sy wil is baie gevaarlik. Mag ons met rus en vrede leef onder die genade van God in Christus Jesus ons Here en mag ons in gehoorsaamheid wandel. Kom ons bid saam. Here, lei ons asseblief daarin om met rus en vrede en aanvaarding onder U wil te leef. Amen.